Betse na man. Waar? Want dan daar het 'n kar moes stop en hulle stap net in sy sak. En hy het land en sand gesels met hulle, of hulle gegroet en gesels en toe loop hy uit met hulle. En buite het hulle so gelag en gesels, nê? Toe kom hy in, toe wys hy net toe sê hulle stel belang om hier agter te koop. Maar agter is nie sulke woonstel nie en daar's niks wat te koop is. Toe wil hy langsaam gaan kyk, toe sê Patrys nee. Hulle gaan nie my woonstel in nie. Toe gaan hulle net daardeur toe kyk toe na die erf en daar het hulle gestaan en gesels. En toe is hulle terug in die kar toe ry. Ek gaan maar bly die woonstel onder daar gat uit. Betse man, die ou kerk. Oor. En hy gaan na skei sonder dat sy weet sy is geskei.